I just can't give up now. I've come too far from where I started from. Nobody told me that the road would be easy, and I don't believe God brought me this far to leave me. And I know I just can't give up now. I've come too far from where I've started from. Nobody told me that the road would be easy, and I don't believe God brought me this far to leave me. And I know I don't believe He brought me this far to leave me. Die Here sal die lot van Israel en Juda verander. Dit is die woord wat van die Here tot Jeremia gekom het. So sê die Here, die God van Israel: Skryf alles wat ek met jou gepraat het in 'n boek. Daar kom 'n tyd, sê die Here, dat ek die lot van my volk Israel en Juda sal verander en hulle sal terugbring om die land te besit wat ek aan hulle voorvaders gegee het, sê die Here. Dit is die woorde wat die Here oor Israel en Juda gesê het. So sê die Here: Ek hoor angskrete, daar is vrees, nie vrede nie. Gaan kyk self, vra gerus. Kan 'n man 'n kind in die wêreld bring? Waarom sien ek dan elke man met sy hande op sy maag soos 'n vrou wat in kraam is? Waarom het elke gesig doodsbleek geword? Daar wag ellende. Dit is 'n vreeslike dag sonder gelyke. Dit is 'n tyd van swaar kry vir Jakob, maar hy sal daaruit gered word. Daardie dag, sê die Here die Almagtige, sal ek die juk van die vyand afgooi van julle nekke af en julle vrymaak. Julle sal nie meer uitlanders dien nie, want julle sal die Here julle God en julle koning Dawid dien. Ek sal hom koning maak oor julle. Moenie bang wees nie, my dienaar Jakob. Moenie skrik nie, Israel, sê die Here. Ek red jou uit plekke wat ver weg is, jou nakomelinge uit die land waar hulle balinge is. Jakob sal weer veilig wees en vrede hê. Niemand sal hom laat bang word nie. Ek is by jou, sê die Here. Ek sal jou red. Ek sal al die nasies uitwis onder wie ek jou verstrooi het, maar ek sal jou nie uitwis nie. Ek sal jou nie ongestraf laat nie, maar ek sal jou regverdig straf. So sê die Here. Jou wond is ongeneeslik, jou siekte dodelik. Niemand kan jou saak stel nie. Daar is nie raad vir jou sweer nie. Almal wat jou liefgehad het, het jou vergeet. Hulle gee nie vir jou om nie. Ek het jou geslaan soos 'n vyand dit sou doen. Ek het jou wreed gestraf, want jou ongeregtigheid is groot, jou sondes baie. Waarom skree jy oor jou wond, oor jou siekte wat ongeneeslik is? Ek het jou hierdie dinge aangedoen, omdat jou ongeregtigheid groot is en jou sondes baie. Almal wat jou verteer, sal verteer word. Al jou teestanders sal in ballingskap weggevoer word. Die wat jou plunder, sal geplunder word. Die wat jou as buit behandel, sal self buit word. Ek sal jou gesond maak, jou wonde genees, sê die Here. Selfs al noem hulle jou die stad wat verstoot is, Sion vir wie niemand omgee nie. So sê die Here: Ek sal die lot van Jakob se woonplekke verander. Ek sal my ontferm oor die streke waar hy woon. Sy stad sal uit sy puin herbou word. Sy paleis sal staan waar hy hoort. Daar sal lofsange uit hulle kom, feesliedere. Ek sal my volk baie maak. Ek Hulle sal nie minder word nie. Ek sal eer aan hulle gee. Hulle sal nie geminag word nie. Sy kinders sal weer soos tevore wees. Die gemeente in hom sal 'n blywende plek hê in my teenwoordigheid. Ek sal almal straf wat hom verdruk. Sy leier sal een van sy eie mense wees. Sy regerder sal uit sy eie kring kom. Ek sal hom laat nader kom en hy sal na my toe kom. Wie is hy wat sy lewe sal waag om na my toe te kom, sê die Here. Julle sal my volk wees en ek sal julle God wees. My toorn, die toorn van die Here, sal losbreek soos 'n storm. Dat sal waai soos 'n dwarrelwind en losbars oor die koppe van die goddeloses. Sy gloeiende toorn sal nie bedaar voordat hy sy plan deurgevoer het nie. Daar kom 'n tyd dat julle dit alles sal begryp. Daardie tyd, sê die Here, sal ek die God van al die stamme van Israel wees en hulle sal my volk wees. Almal wat jou verteer, sal verteer word. Al jou teestanders sal in ballingskap weggevoer word. Die wat jou plunder, sal geplunder word. Die wat jou as buit behandel, sal self buit word. Die Here sê, ek sal jou gesond maak, jou wonde genees. Selfs al noem hulle jou die stad wat verstoot is, Sion vir wie niemand omgee nie. Ek sal jou gesond maak, sê die Here, jou wonde genees. Die siekte wat volgens jou ongeneeslik is, kan die Here genees. Die Here sê, die siekte wat vir jou ongeneeslik is, vir die mens ongeneeslik is, God kan dit genees. God kan die siekte wat vir die mens ongeneeslik is, genees. Die Here sal jou gesond maak. Die Here sal jou wonde genees. Getroue God, almagtige Vader, Here, ek spreek genesing en verlossing oor almal wat deel met 'n siekte, Here. Here, wees vir hulle 'n skuilplek. Here, wees vir ons almal 'n skuilplek teen die wat ons wil vernietig, Here. Here, kom trek ons onder die bloed van Jesus. Here, Jesus, omring ons met u beskermengele, Here. Here, ek vra vir verlossing, vir genesing, volle redding, volle genesing in Jesus naam. Here, al die lof, al die eer kom U toe. Dankie, Jesus.